Hoor met die hart. Lukas 11 verse 27 en 28 sê: Terwyl hy dit sê, het 'n vrou in die skare haar stem verhef en hom toegeroep: Gelukkig is die moederskoot wat u gedra het en die borste wat u gevoed het. Maar hy antwoord: Ja, maar waarlik gelukkig is hulle wat die woord van God hoor en dit onderhou. Ons moenie die Bybel net met die verstand lees nie, maar ook met die hart. Ons wil nie net tekste lees nie, ons wil God se woord in ons hart hoor. Ons behoefte is nie net na 'n objektiewe woord, dit wat vir almal vir alle tye waar is nie, maar ook na 'n subjektiewe woord, dit wat God vandag vir my sê. Gaan soos volg te werk om met die hart te lees. Kies een hoofstuk of korter gedeelte. Lees stadig, diep, biddend, oop vir die Here se inspraak. Terwyl jy lees, vra: Here, wat sê U? Onderstreep en herhaal die gedeeltes wat die Heilige Gees vir jou uitlig. Sit dan daarmee, bedink dit, wag op God, luister na binne of dit verder oopval of bevestig word. Bid dit. Staan dan op met die wete dat God gepraat het. Kom ons bid saam. Heilige Gees, U het die woord ingegee en geïnspireer. Verlig dit vandag weer in my hart. My behoefte is nie net om te lees nie, maar om U stem in my hart te hoor. Amen. Die Here seën jou.